loop, sê, bemeester die Jesus loop. Jy sal onthou dat hoe een mens loop nogal belangrijk is. Onthou jy die ou liekie, walk like an Egyptian, of Gangnam style? Mense loop, sê iets oor jou. Dit was nog altijd so. Trouwens, in die wereld waar ons hier Jesus' voete grond geraak het, was dit altijd in jou gezicht. Jy het mense sy karakter afgelees aan hoe hulle loop. Dit is baie goed gedokumenteer. Adellikes loop op een sekere manier, vrouwens loop op een sekere manier, met die oor naar die grond toe, slawe hardloop, servoskoerens, running slaves. Adellikes loop rustig, kyk so boe oor mense, sien jy dat mense raak nie, die gode het een sekere loop. En nou weet ons, Jesus was so atypies. Hy het nie die gode loop gehad nie, hy het nie die adellike loop gehad nie, hy het die slawe loop pas geraak. Hy was aan die hardloop. En nou kom Jesus en Paulus met name en hulle sê Christene moet 'n nuwe soort loop baas raak. Trouwens, die sterkste beeld amper wat Paulus die meeste kere gebruik vir die Christelike lewe is hoe ons loop. Nou moet ek jou 'n Griekse woord leer. Peripatein. Dit is die woord vir loop. Net in Efesiërs en Kolossense gebruik Paulus dit ongeveer 6 keer in die Christelike lewe hy sê nie uit te beeld. Efesiërs 2 vers 2. Paulus sê, vroeger het jy die sondige wereldse loop gedoen, nou moet jy die Jesus loop pas raak. Efesiërs 2 vers 10, waar Paulus sê, ons moet leer loop, soos wat Jesus geloop het, jy kan die tekst gaan lees. Efesiërs 4 vers 1, sê Paulus, loop so, dat het sal weerspieel wees een Christen, bedoelende, leef die Jesus lewe. Efesiërs 4 vers 17, waar Paulus sê, moet nie die Christelike loop doen. Leef soos een Christen, loop anders, loop soos een slaaf, dien mense, geef aan mense om, dra mense op die hand. Efesiërs 5 vers 2, Efesiërs 5 vers 8, Efesiërs 5 vers 15, val in Efesiërs 5 vers 15, sê Paulus, let op jou loop, loop soos Jesus, loop nederig, leef nederig. Die Christelike leefstijl is een nieuwe manier van loop, is een nieuwe manier van doen, is een nieuwe manier van dien. En daarom is het belangrijk dat my loop, my lewe moet weerspieel, my lewe, my loop. Gaan lees gerust Kolossense 1 vers 10, Kolossense 2 vers 6 en Kolossense 4 vers 5, waar die Christelike lewe met die regte manier van loop in verband gebring word. Loop soos 'n Christen, bedoelende, wees lief vir mense, dien mense, gehoorsaam die Here, wees nederig, dink min van jouself, dien ander mense, nie soos 'n sondaar leef nie, leef die Jesus lewe. So hier sien ons ietsie van wat Prof. Stephanie Berg ons leer van Jesus se loop. Sommiges het in antieke tye anders geloop. Mense met geld en met status het regop geloop en in die verte sin gekyk en die slawe die nederig is het gehardloop, het 'n diensbare loop gehad. Hulle karakter was diensbaar. Nou hierso sê leer Stephanie ons dat ons ietsie van hierdie houding moet aanneem. En ons gaan dit bietjie meer oopbreek as ons ondersoek oor wat beteken dit en hoe lyk dit as ons as gelowiges versorg. So in vandag se Bybelstudie het ons 'n paar besprekingsvrae wat ons gaan lei om hierdie bietjie oop te breek. En eerste een vir ons mekaar. Ons gaan saam na Markus 10 vers 36 tot 45 kyk. Ek gaan sommer van 35 af lees. En die besprekingspunt hierso lei ons om op te let dat in verse 43 en 44 is daar ietsie anders aan die begrip diensbaar wees. In die 83 vertaling, jy sal nou sien, gaan ons dit saam lees, word die woord dienaar twee keer gebruik, maar in die Grieks word slaaf in die tweede keer gebruik. En ons gaan nou 'n bietjie daarna kyk. So kom ons lees die teks saam waar ons sien wat het Jesus sy disippels geleer rondom hierdie beginsel. Jesus het hom gereed gemaak en daarvandaan na die gebied Judea toe vertrek. Oor kan die ooskies, ek lees van vers 1 af, ons wil van vers 35 af lees. Ek my dingetjie die so na boontoe gespring, kom nou na reg gehad. Goed. Jakobus en Johannes die seuns van Zebedeus kom
toe na Jesus toe en sê vir hom, Here, ons wil graag hê, u moet vir ons doen wat ons u gaan vra. Wat wil julle hê, moet ek vir julle doen, het hy hulle gevra. Hulle het hom geantwoord, wanneer u as koning heers, laat ons dan langs u sit, die een aan die regterhand en die een aan die linkerhand. Julle weet nie wat julle vra nie, sê Jesus vir hulle. Kan julle die lydensbeker drink wat ek drink en gedoop word met die doop waarmee ek gedoop word? Ons kan, sê hulle vir hom. Daarop sê Jesus vir hulle, die beker wat ek drink sal julle drink, ja, en met die doop waarmee ek gedoop word sal julle gedoop word. Maar om aan my regter of my linkerhand te sit, daaroor besluit ek nie. Dit is vir die vir wie God gereed gemaak het. Toe die 10 ander dit hoor, was hulle verontwaardig oor Jakobus en Johannes. Jesus roep hulle toe nader en sê vir hulle, julle weet dat dit by die nasie so is dat julle sogenaamde regeerders oor hulle baas speel en dat hulle groot manne die mag oor hulle misbruik. Maar by julle moet dit nie so wees nie. Elkeen wat in julle kring groot wil word, moet julle dienaar wees. En elkeen onder julle wat die eerste wil wees, moet julle allemaal se dienaar wees. Die seun van die mens het ook nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien en sy lewe te gee as losprys vir baie mense. So ek wil net gevindig hierso het ons die interlineaire weergawe is, en ons sien hierso, as ons die onderkyk, daar is die tekstversie 43, sy woorde, die foneties, die Grieks, en dan die Engels daar in oranje, en dan een bykie meer inlichting onder in blauw. Daie oranje stikkie is van ons kyk, want dis wat ons verstaan, die res het hoger grade nodig, en hierso sal ons sien, is die laaste woord wat hier gebruik word, servant, diakonos, is die Grieks, wat in 43 gebruik word, so dit is dienaar, dit kan ons vertaal as dienaar, en ons het. En in 44, sien ons hierso, daar so word die woord doulos gebruik, slave, dis iets anders, dis bietjie meer, dit, vooral in ons tale, communikeer dit iets, nou, al twee kan vertaal word as dienaar, dat is niks fout met die 83 vertaling nie, ons kan net bietjie meer ervaar van wat het beteken om diensknegte te wees, as ons hierdie twee woorde onderskei, dienaar wees, en slaaf wees. So kom ons wees bewus, en dan kan ons mekaar vra, wat beteken dit vir die gelowige se lewenswandel, om soos 'n dienaar en 'n slaaf te wees? Dienaar is mos maklik te sê, ek dien mense, ek doen goeders vir mense, ek doen goeders namens mense, en dit doen ons nogal maklik, want ons oefen dit, ons hou ons self nederig, maar dit raak 'n doen ding, en dan kan ek ophou, dan kan ek huis toe gaan. 'N slaaf wees is 'n meer permanente instelling, nee, 'n slaaf is 'n besitting, vir al die antieke tye, was slawe heeltyd aan die mense sin, enige tyd, dag of nag, is hy beskikbaar. Nou, gaan ons vandag vir mekaar sê, ek moet dag en nag beskikbaar wees vir ander mense, ja, dis die uitdaging waarmee Jesus ons uitdaag. Het ons gesonde sosiale grense, waar ons nie in die middel van die nag na iemand se huis toe gaan hardloop en hulle skottelgoed vir hulle gaan was nie. Ja, ook. So hy is baie om in ag te neem hierso. Maar hy is 'n beginsel wat ons moet hoor. En dis om slaaf te wees. Dis nie net iets wat ek ophou doen, of iets wat ek 'n rukkie oefen, 1 of 2 ure 'n week, of 'n sekere tyd van my lewe, of 'n spasie wat ek gee om diensbaar te wees nie. 'N slaaf is elke dag, heel dag, dis wie ek is. Dis 'n identiteit. So dat is iets bietjie meer daaraan, as net dienaar wees. En as ons aangaan, ons volgende besprekingspunt, wil vir ons ietsie wys van versorging, en kom ek aan die vraag, in watter opsigte is versorging van mense dieselfde as dienaars wees van mense? Hoe het Jesus mense versorg deur sy diensbaarheid? Want voor ons nou te ver gaan, wil ons net gou eers seker maak, dat om te versorg, ons tema wat ons nou hanteer en wat ons uitpak, kan sê, dis om diensbaar te wees. Is dit dieselfde ding? Is dit dieselfde konsep? Kan ons hierdie twee mekaar koppel? En ek wil onomwonde sê ja, as ons net na Jesus se lewe kyk, wanneer hy mense versorg het. Jesus het mense versorg deur hulle te dien. Toe die hordes langs die meer honger geraak het, het hy hulle bedien. Nadat hy die woord bedien het, het hy vir hulle kos bedien, het hy sy disippels bymekaar gemaak en sê kom ons gee vir die mense kos. Hy het hulle honger versorg, hy het hulle behoefte ontmoet. Toe mense siek was, toe mense hartseer was, toe mense in nood was, het Jesus hulle versorg. En so het hy hulle bedien met liefde, met genade, hy in baie gevalle teen die kultuur gegaan, teen die norm gegaan, en vir mense geleer hoe om te bedien, deur te versorg.
So daar is baie te sê vir dat as ons oor die konsep versorg praat, dan moet ons met mekaar praat oor dienaars wees, en dit is hoekom ons vers soos, of teksvers, soos Markus kan ondersoek wat vir ons leer, dat ons het die voorreg, ons het die verantwoordelikheid om dienaars te wees, om slawe te wees van ander, soos wat Jesus ons geleer het. Nou wat ons van hierdie Markus stikkie moet onthou is dat, dat Jesus bezig is om sy disciples te leer, en ons is bezig om te leer om sy disciples te wees. So dis belangrik dat ons dit onthou. Ons volgende besprekingspunt wil vir ons bietjie meer oopbreek, en ons teruggaan na ons video toe wat ons nou gehad het, het ons gesien dat in die antieke wêreld kan jy belangrike mense en slawe uitken aan hoe hulle geloop het. Belangrike mense het stadig geloop met hulle koppe hoog. Slawe het gehardloop. Hulle was altyd haastig op pad om iemand te dien. Jesus het gehardloop. Hoe is ons as gelowiges soms meer soos die belangrike mense as dienaars? Nou, as ek uit my eie lewe uit kan sê, besef ek baie keer dat wanneer ek my beskikbaar maak om ander te dien, dan gaan ek eers in my kop deur so fase van wees hierdie persoon, tot watter mate kan ek myself beskikbaar maak, hoe lang kan ek myself beskikbaar maak, wat alles gaan ek gee. En ek is onmiddellik bezig om my posisie of my hulpbron of dit wat ek is en dit wat ek het, te vergelyk met wie die persoon is wat ek bedien. Wat het hulle nie? Wat mag hulle hê wat ek het? Wat gaan ek deel? Wat is te veel vir hulle? Wat is... So ek is bezig om my eie posisie te gebruik om te bedien. Soos die adellik is. Hulle het mense hanteer op grond van wie hulle geglo het hulle is. Ek dink aan myself as middelklas of so goed of so slim, of ek is so ryk, of ek is so arm, en dit bepaal my optrede, dit bepaal wat ek kan en nie kan gee nie. As ek voel ek het te min, gaan ek minder gee. As ek voel ek het te veel, en ek moet het beskerm, gaan ek minder gee. Of dalk is ek goedhartig en vrygewig groot gemaak, en sal ek maklik gee, maar gaan nie my tyd en my verhoudings beskikbaar stel nie, ek gaan koud wees teenoor mense. Want ek voel ek beskerm my privaatheid, of wat ek al in ons koppe aangaan. Ons dink eers aan onsself en dan hanteer ons die wêreld rondom ons van daar af. Soos adellik is, uit die posisie uit, dien ons of dien ons nie. Ons dink aan onsself in 'n sekere ras of 'n klas of wat ook al. So my identiteit bepaal hoe ek bedien of gee. Maar Jesus daag ons uit om net slawe te wees. Om die identiteit van die slaaf aan te neem en te sê, maar wees dienaars. En hy het so ver gegaan in die teks om te sê, ek het gekom om te dien, ek het gekom om te gee, ek het nie gekom om bedien te word nie. As ons die einde van die perikoop lees. En ons het hier so een groot uitdaging. Want tussen hoofstukke 8 en 10 van die Markus Evangelie kondig Jesus sy dood 3 keer aan. Saam met elke aankondiging leer hy sy volgelinge oor disipelskap. In hoofstuk 10 leer hy hulle oor diensbaarheid. Op watter praktiese manier sorg die Here vir mense deur middel van ons diensbaarheid? En die vraag wil ons lei so om te besef dat Jesus is besig om sy disippels uit te daag. Hy is besig om hulle te leer hoe om volgelinge van Jesus te wees, hoe om koninkryksmense te wees, hoe om die mense te wees wat die wêreld verander en te leer dat Jesus koning is, hoe Jesus 'n koninkryk uit te bou. Hy is besig om hulle te leer hoe om sy mense te wees, mense van die weg, mense van die lig. En op pad na sy kruisiging toe leer hy hulle van disipelskap. Hy leer vir hoe wees jy disipels. So gaan lees gerus weer Markus 8 tot 10. Want hier so in hoofstuk 10 spesifiek leer Jesus sy disipels om dienaars te wees, om diensbaar te wees, om slawe te wees. Dis 'n belangrike disipelskap beginsel. Om disipels te wees, moet jy diensbaar wees. So Jesus is besig om sy mense te leer. En hy doen dit want hy leer ons hoe om aan te gaan met waarmee hy begin het. Deur die Gees lei hy ons vandag nog om diensbaar te wees, om te gee, om te sorg, om 'n hart te ontwikkel soos wat hy het vir die mense rondom ons. So hoe lyk dit prakties in ons lewens? Ons is diensbaar vir die wêreld om ons. Jesus is besig deur ons, deur sy kerk, deur sy liggaam, om die wêreld te bedien met liefde, met genade, met sy koninkryksbeginsels. Hy leer ons hoe om 'n profetiese stem te hê waar daar ongeregtigheid is, waar daar fout is, om in daai situasies in te spreek en te sê, maar hier is 'n beter manier om hierdie te doen.
En dit maak ons sensitief in ons eie omgevings om te sê, maar waar een verhouding stikkend is, of waar mense optree op so'n manier waar verhoudings tussen die Here en tussen mense seer kry, waar mense hulle self beskadig deur lae selfbeelde te hê. Ons is sensitief in ons eie omgevings vir wat verkeerd is. En dan gaan ons uit die positie van hoogmoedigheid of van adelijkheid, antieke adelijkheid, en ons sê, maar jy doen verkeerd. Waar eindelijk Jesus sê, nee, as een dienstknecht, as een slaaf, gaan jy nederig in met jou profetiese stem. Dat is ons steeds reg en verkeerd. Dat is ons steeds, goed het hierdie anders bedoel, maar een gesindheid van nederigheid, soos die dienaar. En dan ook, as ons in ons wyeer gemeenskap kyk, is ons mense wat gaan help, gaan ondersteun, gaan sorg. En nou in hierdie tyd het ons die voorreg om pakkies af te lever of ekstra kos in te samel, of by mekaar te maak en te gaan aflaai by versamelingspunte waar mense voor gesorg word. Ons kan gee, ons kan uit ons oorvloed uit, kan ons gee, kan ons dien. Ons kan sorg vir die wêreld rondom ons. Ons kan koninkryksmense wees wat 'n hawe is waar ander mense versorging ontvang. Emotioneel, fysisk, geestelik, op wat ook al vlak, op wat ook al manier. Ons het die voorreg en die tools en die liefde en die genade en die wete en die perspektief om oop deure te hê, oop hawens te wees waar mense kan versorg kom word. En ons doen dit in die eerste instantie deur te dien. Deur nederig te wees, deur te sê, hier is my oop beskikbare hande, hier is my hart vir jou behoeftes. Wees sensitief vir wat jy nodig het. En dis ons uitdaging, dis wat Jesus van ons vra. En dis nie sommer net, weet, een van die maklike dinge wat ons doen nie. Dis 'n groot vraag. Vooral in ons westerse kultuur, in ons ek-samelewing, waar ons mense is van veiligheid, van hoë mure, van privaatheid, van beskermde grense. Ons is mense van eie belang eerste. Ons is mense van, ek moet eerst myself liefhê voor ek ander liefhê. Waar Jesus se wet is, hê ander lief soos jouself. Met ander woorde, die verantwoordelikheid om jouself lief te hê, maar nie eerste nie. Stel ander bo jouself, is hoe Paulus en Jesus ons uitdaag. En as deel van die versorgmentaliteit, leer Jesus ons dat ons moet diensbaar wees. Ons moet gee. So ons wil hierdie Bybelseries vir jou beskikbaar maak. Ek gaan die PDF dokument weer vir jou deel, laat hy ook beskikbaar is. As jy hom nie gekry het nie, hy is hier so in die tydlyn. En ons wil jy aanmoedig om 'n tydjie te maak om stil te raak, saam met die mense of alleen, en deur hierdie vrae te werk en die tekst te lees en te hoor hoe Jesus u uitdaag om diensbaar te wees, en dan te gaan sin maak van diensbaarheid rondom u, van beskikbare geleenthede om diensbaar te wees. Maar nie uit die plek van posisie uit nie, nie uit die plek van hoogmoed uit nie, uit nederigheid, as 'n identiteit, as 'n ek is 'n dienskneg, ek is 'n slaaf vir Christus in sy koninkryk. So geniet hierdie tyd, geniet hierdie teks, deel dit met mekaar, kom ons gaan uit en wees diensknegte, kom ons gaan wees slawe in God se koninkryk. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat ons saam kan reis. Ons wil in u woord in delf en ons wil hoor wat u vir ons sê. Ons wil luister met ons harte, sodat ons monde kan oorloop van u waarheid. Here, ons hande moet doen wat u vir ons gee om te doen, maar dit moet begin by ons eie verstaan van onsself. En hier word ons uitgedaag om slawe te wees. Markus vertel vir ons hierdie verhaal waar u hulle geleer het om diensbaar te wees. Om volgelinge van Jesus te wees beteken om te dien. Dit vra van ons om te dien. En rukkie na hierdie stuk lees ons van hoe u net voor die kruisiging hulle voete gewas het. In daai tyd die grootste teken van diensbaarheid. Ons hoor in hierdie stuk dat u sê, u het nie gekom om bedien te word nie, maar om te dien. En ons volg u voorbeeld, so help ons en wys ons en lei ons hoe om te dien, om uit te gaan en diensbaar te wees. Nie dat ons dan as deel van ons jaarthema om sigbare geloof, 'n tasbare geloof te kweek, vir mekaar sê, ons moet mekaar versorg, ons moet mense wees wat versorg, ons word deur u versorg, dan ervaar ons in die eerste instantie u diensbaarheid. U kom gee u alles en u dien ons steeds met u liefde en genadegawes deur u gees. U bedien ons vandag. Daarom kan ons uitgaan en bedien. Daarom kan ons hier so waar ons in ons huis is, bedien. Here, dankie vir die voorreg wat ons het om u slawe te wees. In gestalte. Nie
nie slagoffers nie, nie neer op die grond en min niks waard nie, maar koninkrykskinders, u kinders, wat een nederige gesindheid inneem van diensbaarheid. Dankie dat u ons uitdaag met hierdie voorreg. Amen. As my vriende, dit is dit vir hierdie segment. Ek wil u aanmoedig, maak asseblief gebruik van die hulpbronne, as daar enige behoeftes is, laat weet ons, as ons u kan dien, op een of andere manier, laat weet ons asseblief, as u nood het, of as u net wil keier, as u net wil afpak, ons is beskikbaar, en as u behoefte het aan een of ander vorm van materiaal, dan moet u vir ons laat weet. Ons is bezig om een kinderdienst aan mekaar te sit, vir Sondag, daar was gevra dat ons dit ook moet doen, so dis ek baie blij dat ons behoefte daarvoor, en dan sal ons dit vir beskikbaar stel, Sondagoggend saam met die eredienst, en dan sien ons mekaar so deur die loop van die week, oor die netwerke weer, en ons is in die einde van ons lockdown tyd, so wie weet hoe volgende maand lyk, wie weet wat voor lê, maar ons loop saam met die Here, ons loop saam met mekaar, dan sien ons mekaar daar. Sterkte, seën vir julle.